Baie dankie vir die uitnodiging om vandag hier te wees. En baie geluk met wat julle doen. Dit is so belangrik dat ons dit aan die lewe hou en belangrik hou. En dat dit julle is by die monument doen. Sy sê hoekom hy besonder is. Ek was 30 jaar in die parlement. Ek weet nie of Kobus in my kantoor was ooit nie. Ek het 'n replika van die monument in my kantoor gehad vir 30 jaar. So belangrik is hy in terme van soos ek die politiek sien, soos ek die geskiedenis sien, het hy val so sterk boodskap draai oor na alle kante toe. Nou ek is nie veronderstel om lank te praat nie. Ek gaan twee vrae probeer antwoord en dis al dink ek. En die eerste vraag is wat baie keer in die geskiedenis gevra is, waar is die vrede van vereniging geteken? Is die eerste vraag. Die tweede, en dan sê ek, mens moet logies by vereniging. Die tweede antwoord, tweede vraag sê, hoekom is die monument hier gebou? Hoekom bou jy 'n monument waar jy verloor het? Jy bou toch altijd 'n monument waar jy gewen het. En eintlik het ons die oorlog verloor, dit was 'n vernedering, ons het alles verloor, en ons bou so ware monument daarvoor, dit maak nie sin nie. Nou kom ek antwoord die twee vrae. En ek moet een kort draaitjie by die geskiedenis maak. En ek het al van tevore gesê, Kobus sal weet, ek het 5 kinders, trots op hulle allemaal. En ons ry, en daar kom 'n monument verby, dan vra een van die kinders, pa, nou wat se monument is dit? En dan sê my seun, wat maar bietjie sinies en baie cool is, moenie vir pa vra nie. Hy gaan antwoord en het gaan lank vat. Nou ek gaan kort probeer antwoord en nie lank antwoord nie. Kom ons gaan terug na die groot trek toe. Die voortrekkers trek uit die Kaap uit om weg te kom van die Engelse af. Om selfbeskikking te hê, om hulle self te regeer, hulle is moeg om deur ander mense geregeer te word. Hulle betaal 'n prys hier by Vegkop. Hulle gaan daarna na Natal toe en ek gaan baie vinnig uit die aard van die saak. Hulle gaan uiteindelik met Dingaan onderhandel, nie skiet nie, onderhandel by Bloedrivier. Daarna die veldslag, maar na Dingaan 70 manne, kinders, seuns doodgemaak het. Daarna Bloukrans toe gaan, amper 400 vrouens en kinders daarso en bediendes doodmaak. En dis die prys wat hulle betaal om wat te kry? Uiteindelik, en ek gaan baie vinnig, die Transvaal en die Vrystaat as twee republieke. Suid-Afrikaanse republiek, trots op hom met president Kruger, ons eie republiek, ons eie parlement, ons besluit oor onsself. En die Vrystaat doen dieselfde uiteindelik, eie republiek, president Steyn die president daai kant, Kruger hierdie kant, eie volksrade, baie mooi, 1852-54 die datums belangstel. Amper 50 jaar gaan het goed en ons regeer onsself en niemand pla ons nie. Die wêreld erken ons, ons Amerikaanse ambassadeur, Duitse ambassadeur, ons is ons eie volkstaatjies as jy wil. En dan ontdek hulle goud, 1886 in Johannesburg. En moet nie die Engelse weggooi nie, as daar geld of geld is, dan stel hulle belang. So die Engelse stel belang in die oud Transvaalkie in Trangatokal, want hier is dalk iets die moeite werd, behalwe dat Rhodes droom dat hy van Kaapstad tot in Egypte alles wil Engels maak as deel van sy droom. So wat gebeur? 1899, en ek spring nou verskriklik vinnig, in Oktober maand verklaar is daar oorlog tussen Suid-Afrika en Engeland. Brittanje, Groot-Brittanje. Hoekom is dit erg? Omdat hy daai stadium die supermoondheid van die wêreld is. Dis die Amerika van daai tyd, en Transvaal is waarskynlik die ou kleinste enetjie in die hele wêreld, as jy gaan kyk in terme van bevolking, in terme van mense. En die grote boelie kom, hier klein boelie, want hy soek ons goud en hy wil graag Transvaal vat. Net so interessant as jy in die Britse argiewe gaan kyk in hulle rekords in hulle parlement. Wat het hulle verwag van die oorlog? So hierdie Transvaal en die Vrystaat saam het so 250.000 mense. Nou dis nie baie nie. Die Engeland is miljoene soort van saam. So hulle maak hulle somme en sê jong, dis 'n baie vinnige oorlog. Ons het so 75.000 troepe maksimum het ons nodig. Die somme sê as ons 10 miljoen pond een kant sit, dan loop ons Transvaal plat, wat ook al. En as ons Oktober maand ingaan, dis wat hulle beplan het, en dan is ons terug hierso, Kersfees is ons by die huis. So hulle beplan 'n 3 maande oorlog, 75.000 soldate, 10.000 pond, als oor. So Oktober maand kom hulle aan, hulle kom aan van al twee kante af, van die Kaap af tot daar by die grens, by Kimberley se omgewing. Hulle kom van Natal af tot by die grens daar waar Majuba se wêreld is en daarna kom hulle in om te vat. Die Transvaal het eers probeer onderhandel, ons kan lank praat oor hoeveel pogings daar was van Kruger om te keer, om oorlog te vermy, hy wil nie oorlog hê nie. Tot hy uiteindelik vir Milner sê wat oorkant hom sit, jy wil nie regtig onderhandel nie, jy soek my land, jy stel nie belang in enige toegewings wat ek maak nie. Dan vind die oorlog plaas.
En het is zwaar om niet over Magersfontein te praten en over Spioenkop te praten, waar die Engelsen van de grootste pak sla krijgen nog ooit. Een skokgolf in Engeland. Tot nu toe het hulle in Afrika en in die Ooste klein goedjes geboelie. Afghanistan en Somalië en die goed, gaan in, gom jou gewere, boelie die klomp van die land oor en die gedink het gaan die selle hier so wees. Uiteindelik vat die oorlog 3 jaar, nie 3 maanden. Waar hulle gereken het met 75.000 soldaten is genoeg, het uiteindelik 450.000 Britse troepen en koloniale troepen hier so. Want dan die bevolking is maar 250.000 vrouwen, kinders, allemaal saam. Die boeren het nie rechtig geleer nie, hulle het so 100 plus voltijdse mannen gehad by die artillerie. Die rest is gewone mannen wat boer. Op die maximum van die oorlog was daar so 50 na 60.000 boeren in die veld daar in die begin. Aan die einde praat ons van 15.000, miskien 20.000 bittereinders wat in die einde geveg het teen hierdie oormag 450.000 aan die andere kant. Net interessant, aan die einde was daar 30.000 swart soldaten onder geweer deur die Britte gesit, meer swart soldaten onder geweer wat vrouwens verkracht het, was by wijze daarvan, en gemoedel het alles saamgeneem teenoor die 25.000 bittereinders. So het was een baie ongelijke strijd, maar ek sê die 3 maanden word 3 jaar. Hoekom kom hulle hier by mekaar by vereniging uiteindelik? Omdat die Britte besluit het op een concentratiekamp benadering, wat ek dink een lafhartige manier is om die vrouwens en kinders te gryp as jy die mannen nie kan wen nie. En nou word jy die plaas gegryp, jou huis word afgebrand, 8000 plaasen is so vernietig, 8000 huise afgebrand, elke skaap, elke bok, elke iets is doodgemaak en die vrouwens en kinders na concentratiekampen toegevat, sogenaamde vluchtelingskampen volgens die Engelse. En die dilemma was, daar het hulle doodgegaan, baie erger as op die slagveld. Die cijfer is ongeveer vir elke 1 boer wat dood is op die slagveld, 7 na 9 vrouwens en kinders. En nou uiteindelik april 1902, kom die leiers by mekaar en sê, jong, ons kan nog aanhou beklei, maar ons is bezig om ons vrouwens en ons kinders te verloor in die kampe. Op die einde wen ons die oorlog dalk, maar ons het nie meer een volk nie. Ons het nie meer vrouwens en kinders uiteindelik nie. En hulle kom april maand 1902 in Klerksdorp by mekaar. En praat het eindelijk sê nie maar goed, ons sal vrede maak, maar ons wil ons onafhankelijkheid bou. Ons wil nog steeds onszelf regeer en hulle stuur so boodskap vir die Engelse. Die Engelse is arrogant en sê nee, julle kan nie weer vry wees nie, buiten die kwestie. So hulle kom 15 Mei 1902 is die datums in belangstel, een vereniging by mekaar. En dan kom 30 mense van die Vrystaat af, 30 van die Transvaal af, afgevaardigdes by mekaar om te praat. Moet ons aangaan, moet ons vrede maak, wat moet ons maak? Net so interessant, hulle het by al die kampe omgegaan by die vrouwens, om te hoor wat sê die vrouwens, moet ons oorgee, en die vrouwens sê, gaan aan. Daar is een vrouw in Standerton, sy het 8 kinders verloor in 3 weke se tyd. 8 kinders in 3 weke. Jy kan jouself indink die wat kinders het hier so, wat, hoe erg is dit, dat daar op die plaas gevat, daar was nie vervoer nie, hulle het 60 kilometer moes loop Standerton se kamp toe, daar is minimaal kos gewees, en uiteindelik is al 8 kinders daar dood. Vrouwens sê, veg voort. Die manne argumenteer van 15 Mei af. 27 Mei, toe het hulle nog nie antwoord nie. Toe stuur die Engelse ultimatum van Engeland af en sê, as julle nie oorgee nou nie, julle moet nou besluit. En dan 31 Mei, uiteindelik stem hulle oor die saak. En hulle stem 54 wat sê, ons gaan maar vrede maak en ons onafhankelijkheid verloor. 6 wat daar teenstem en sê, ons wil nog beklei. Maar dit is een wrede geskiedenis, dit is een hartseer geskiedenis in elk geval, wat dan hier plaasvind in een tent die 30 saam. Dit is baie interessant en goed geskryf oor wat achter die skerms gebeur het, hulle generaal de Wet niks weet van ophou nie, wat Jan Smits vir hom vertel het, man, eerste geleentheid ons weer kry, dan beklei ons weer een keer, en daai kan die rebellie sien daarna, toe de Wet daarna wel weer bekleid, en toe gryp Smits om en sit om die tronk, maar dit is nou een ander story. Dit is nie vandagse story nie. Ek het een interessante artikelkie geskryf, word gevraagd van tyd om geskiedenisartikel vir een tydskrift te skryf, hy is nu vir oktober maand. So eindelijk het hy nog geen baal gemaakt om saamgebring en ek wil toch, as julle my gaan verskoon uit om lees, een paar stukkies lees, want ek dink dit, som op die gebeure eindelijk daarmee saam. Dus maak so. En hy is kort, het is nie lang nie. Ek sê, dit is van jaar, precies 120 jaar, sedert Lord Roberts tijdens die Anglo-Boereoorlog, en my oma het net van die Engelse oorlog gepraat, het gesê, is nie die Anglo-Boereoorlog nie, dit is nie een boereoorlog nie, is die Engelse oorlog, hulle het omgemaak. Dat is een megoraas as jy die ander woord gebruik. Maar hy het 120 jaar terug in oktober maand een proklamatie uitgereik, dat die boerekrygers as hulle spoorlijn opblaas, of een telegraaflijn opblaas,
moet al die huise in die omgeving afgebrand en vernietig word, dan word aanvaar hulle het gehelp. Jy het baie keer niks daarmee te doen nie, maar dan word jou huis afgebrand uiteindelik. En daarna is die vrouens en die kinders dan teen hulle sin na die kampe toe vervoer. Waar het ver was, is hulle in treintrokke, ooptrokke, beestrokke, as jy wil, steenkooltrokke vervoer, my ouma se vervoer. Sy het vertel hoe hulle in die ooptrok sit, sy het hulle Durban toe gevat, hoe die kinders stik in die rook, as jy deur die tunnels gaan, dan stik die kinders in die rook. Hoe daar nie 'n toilet is nie, hulle in die hoek, 'n kombers hang en hy dan in die hoek van die trok sit, want die trok is oop, die wind waai en die reën saam, en dan in die kampe gekom uiteindelik. Wat erger is, in die kampe was daar 'n opdrag gewees van generaal Kitchener, wat gesê het die mense word in twee groepe gedeel. Die een groep noem hy die ongewenstes uiteindelik, en die ander klomp word as vlugtelinge genoem. Vlugtelinge is mense wie se pa reeds oorgegee het, of wat opgegee, daar is ons in daai tyd handsoppers gekry wat oorgee. Ek het nog begrip vir hulle wat sê, dis sinneloos om aan te gaan om teen Amerika van daai tyd te beklei. Ek sukkel om die joiners te verstaan, dis mense wat dan oorgegaan het na die ander kant en aan die Britse kant teen hulle eie mense beklei het, dit verstaan ek tot vandag toe nie. Maar die handsoppers, die joiners, se vrouens en kinders, word as vlugtelinge hanteer. Hulle kry 'n sekere rantsoen kos elke dag. Die uiteindelik anders wat die ongewenstes is, kry net 'n halwe rantsoen. Halwe rantsoen. So jy kry net die helfte van die kos van die jy en die vrou en die kinders. En die doel is eintlik afpersing, martelaar metode om te kyk as jy jou man kan oortuig om op te hou beklei, kan jy meer kos kry. Nou dis 'n gemeene manier. Ek het hier geskryf in die artikel. Gebeur aan die Nuremberg verhoor en na die Tweede Wêreldoorlog en die internasionale menseregte handveste sou hierdie aksies vandag as oorlogsmisdade kan kwalifiseer. Dat jy vrouens en kinders nie kos gee nie om hulle mans te oortuig wat nie een gedoen het om op te hou nie. Wat ook verklaar hoekom so baie dood is uiteindelik. Jy ken daai foto's van die maartkleintjies wat daar sit. Ek sê honger is so as 'n martelmetode teen die vrou en kinders gebruik. Die berekende doel was dat die vroue ter wille van die oorlewing van hulself en hulle kinders druk op hulle man sou sit om die stryd gewonne te gee. Die vroue het dit nooit gedoen nie. Net so interessant, die sterfte syfers. In 1901 was die sterfte syfer in Transvaalse kampe vir kinders onder 16 jaar 509 uit elke 1000 het dood gegaan. 509 uit elke 1000 in Transvaal. Op hierdie tydstip was ongeveer 113.000 mense in die kampe. Een uit elke 4 sou nie die kamp lewendig verlaat nie. As hierdie sterfte syfer nog 3 jaar sou aanhou, sou geen mens lewendig uit die kamp gekom het nie. So een uit elke 4 het nie uitgekom nie. Net interessant, ek nie geskryf het nie, die swart mense wat gewerk het vir die boere op die plase wat loyaal was aan hulle, is ook in kampe gesit en het ook amper 'n erger sterfte syfer gehad, want hy is loyaal aan die boer, hy werk vir sy baas en hy is ook in 'n kamp gesit daarmee saam. Het ek gesê van Magrita Swart, 8 kinders verloor in die Standerton kamp. Maar sy ijskoue winter wat sonder kombers en voldoende klere moes hulle deurworster. Haar kinders tussen die ouderdomme van 1 en 15 het almal gauw aan wanvoeding gelei. Skies tog. Hulle is binne 2 weke van mekaar in die kamp dood. Net sy het alleen die oorlog geleef en sy was maar 35 jaar oud op daai stadium. Nou, die vrouens wat hier is, die manne kan jou indink in so'n situasie. En nou gaan ek na die onderhandelinge toe hierby vereniging. En die hele worsteling moet ons nie teen hierdie agtergrond sê die boere nie, maar goed, en hulle stem 54 teen 6. En nou moet hulle vir die Engelse gaan sê, en dis die antwoord vir die eerste vraag, die vrede van vereniging is nie in vereniging geteken nie, maar in Pretoria. Want Kitchener se plek waar hy gesit het, Melrose huis, ek weet nie of jy al daar was nie, dis 'n huis daar in Pretoria, hy word 'n museum vandag gehou, daar het Kitchener gewoon, dit was sy hoofkwartier, so na die tyd toe hulle klaar is met die onderhandelinge, gesê het ja, toe daar 10 boere gegaan, 5 van die Transvaal, 5 leiers van die Vrystaat, Pretoria toe. So hulle het die oggend gestem hierso, 54 teen 6, ons gaan vrede maak, ons gaan ons vryheid verloor. En toe hulle Pretoria toe, en daar om die tafel gaan sit binne in Melrose huis, hierdie kant, daai kant, interessant, ek het 'n foto vir jou saamgebring, wat ons nou kan deurstuur, waar dan op die tafel, wat vandag nog daar is, as jy wil gaan kyk, ek was, dit is nog in die sitkamer daar, Kitchener sit in die een punt, en Milner, die 2 Engelse, aan die recht, linkerkant sit die Transvaalse leiers allemaal af, aan die rechterkant sit die Vrystaatse leiers allemaal af, 5 van hulle, 5 aan die kant, en dan onderhandel hulle nog, van die middagse kant, om nog sekere voorwaardes te kry, in artikel 8 haal hulle uiteindelik uit die onderhandelinge uit, maar dit is nou ander argument daarmee saam, en 5 minute oor 11 die aand, toe staan nou niks meer te doen nie, en toe teken die Transvaalers en daarna die Vrystaaters teen hulle sin. Ek wil dit toch lees eindelijk, sê Dominee Kestel beskryf die toneel in Melrose huis in Pretoria, waar die vredesooreenkomst op 31 mei geteken is. Hy skryf, dit was 5 minute oor 11,
Toen waarnemende president Burger die pen opneem om te teken. Want hy Paul Kruger is daai stadium in die buitenland om te kan geld probeer kry en so aan. Dit is doodstil in die vertrek waar daar soveel gepraat en onderhandel is deur die loop van die dag. Na hulle geteken het staan die lede van die regerings van die gewese republieke verbuisterd op om die saal te verlaat. E.W. Reitz, hy was die staatssekretaris aan die Transvaalse kant, die onverzettelijke het nadat hy geteken het, na hoek gestap en in trane uitgebars. Nou dis taai manne hierdie wat oorlog gemaakt het. Hy bars in trane uit. Nou sê Kitchener, we are all good friends now. En hy stap om die tafel om allemaal sy hande te skud. Hy nooi die boerenleiers om een glaasje saam met hom op die vrede te klink. Die manne het opgekyk en het geweier en gesê daar is niks om te vier nie en uitgestap. En as ek so bietjie politiek kan bysit, in stille contrast hiermee, dit is my artikel wat ek nou lees, vind nog een ondertekening 91 jaar later by Kempton Park plaas. Dit was amper dagbreek die 18 November 1993. Die Nationale Partij en die ANC onderhandelaars het so pas die finale grondwetlike ooreenkoms geteken. Die gevolge is dat die Afrikaner alle politieke beheer verloor en die ANC aan bewind sou kom. Die vryheid is eintlik weer verlore wat al daai tyd gekry en verloor is. En interessant, Alistair Sparks as journalist beskryf dit soos volg. Hy skryf die volgende, ek haal hom aan. Daar was 'n gees van opwinding. Dis nou Rolf Meyer wat daar is en Cyril Ramaphosa. Soos die eerste lig die oggend deur die vensters begin filter is, nou omtrent 4:00 die oggend, 5:00 gewees, is die kroeg oopgemaak. Dit was toevallig ook Cyril Ramaphosa se verjaarsdag. Rolf Meyer het van 'n koek met kersies gereed gehad. Hulle het 'n orkest aangesit, daar musiek gemaak. Hy het in the mood begin speel en die hoofonderlangers begin dans op die dansbaan. En dan sê Ramaphosa aan 'n BBC dokumentêr wat daarna gemaak is, hy sê, I was able to see Rolf Meyer for the first time dancing on the floor where we were having this party. He was quite happy, he was quite jovial. And I kept wondering whether I would have been as happy as he was if I was in his position, having finally given in the way that they had. Ek weet het stout om het te sê, maar ek moet het van my hart afkry. Wat ek probeer sê is, die een vrede, verbuistering, die manne in trane uit, alles is verby, en die ander een bykie in 'n ander lig, en dis wat ons nou is. Nou kom ons gaan na die monument toe net. Hoekom het dan soveel betekenis het? Die tweede vraag sê, hoekom is hy hier opgerig? Ons het dan verloor. Kyk al die wreedhede en nou wil ons het vier. En dan moet mens aan die datum gaan kyk in elk geval. En die datum is eintlik is die gedagte van die monument gebore na 1948. Met andere, ons verloor ons vryheid 31 Mei 1902. Die manne teken die aand 11:00, nou regeer die Engels oor ons, ons is nie meer vry nie. Selfbeskikking is weg, onafhanklikheid is weg, nou het ons 'n ander baas. En nou sê ons nou maar goed, as ons nie met die wapen kon wen nie, ons sal met die kop julle wen. En vir 50 jaar met slim politiek in elk geval, 1948 wen die Nationale Partij, 1961 kry ons 'n republiek. So 31 Mei 1961, precies 60 jaar na die vrede geteken is, in Pretoria is daar 'n groot makietie en ons kry 'n republiek. Ons het weer 'n eie president, ons is weer ons eie baas, ons vat nie nonsens van niemand en ons regeer onsself. En interessant genoeg dan, Oktober maand, 10 Oktober, op Paul Kruger se verjaarsdag van 61, word die monument in vereniging dan onthul. En dis nou ander tyd. Nou word daar gesê, ons rig hom op as 'n simbool van die herrysenis van die Afrikaner, van af waar ons plat in die grond was, plat in die stof was, is ons trots eintlik ook wat ons reg gekry het, wat uit die moeite uitgekom het. En dit word 'n simbool dan van die herrysenis. Interessant, en ek het nogal verwoed, sy aanhaling verwoed om geopen die dag, en hy het gesê toe nou, en ek wil sy aanhaling lees, hoekom dan op hierdie plek? Hy doen die onthulling en hy sê, dit is nie normaal om op 'n plek waar jy verloor het, 'n monument te bou nie. Maar hy sê, dit is echter nie 'n nederlaag wat hier herdenk word nie, maar die vreugde wat die smart van nederlaag gebore is, dat ons weer ons eie ding het. Nou ten daai agtergrond, kom ons kyk na die simboliek. Die monument is ontwerp deur Kurt Steinberg. Nou hy is bekend vir 'n klomp monumente, as jy ooit by die Franse Huguenote Frans Hoek was, die monument daar het hy ontwerp. As jy ooit by die Bloedrivier was, daar is 'n monumentje in die middel, hy het hom ontwerp. As jy Pretoria stadsaal gekyk het, daarvoor se perd met Pretoria's boop, hy het hom ontwerp. Sarel Selje wat staan op die kanon waar ek dink by Kroonstad is ook wat ontwerp het en het ook hierdie ene ontwerp. Dit is een van die min monumente in die wêreld wat van meer as een medium gebruik maak. Met ander woorde, party monumente is net staal of wat ook al, party is net graniet, hierdie een het iets van al twee. So die graniet bo, die man wat daar lê, die gewonde man is van graniet gemaak.
En boop die symbolische abstracte figuur is van vlekvrije staal, wat hy bereken so gemaakt het. As jy mooi gaan kyk, die man is dodelijk gewond in sy hart. En hy leeg, hy is op pad om dood te gaan uiteindelijk. Maar uit die hart uit kom dan die abstracte figuur van staal, vlekvrije staal. En hy het bereken het gekoos, hy sê staal is gesuiver. Jy gaan staal gaan dier een christelike vuur, om staal te kan worden in elk geval. En so'n bietjie contact met vereniging ook wat ijster en staal is. En die man uit hom uitkom dan nou die geestelike kracht, kom die oorwinning. En baie van ons persoonlijke leven is dat ons ook al dit deurgemaak. Die ouwe mannen weet waar ek praat, maar jy terugslag het in die leven en weer opstaan. En dit symboliseer dit in een groot mate, dat uit sy hart uitkom die geestelike kracht naar voren, herrijzen is en ons is trots dat ons uit die stof uit opgestaan het. As jy hiervoor kyk, hier is dan die negativiteit, dit is dan die gewonde soldaat wat oorgegee het. Die geweer is neergelee, teken van oorgave. Die bandelier, as jy kyk, daar is een bandelier, die koels is als weg, daar is nie meer koels in nie, ons het klaar verloor eindelijk en oorgegee. Die gewoed is afgehaal en die kraans is om te rouw vir die verlies van ons onafhankelijkheid en ons vrijheid. En aan die kant, hierdie kant en aan die andere kant is die wapens van die oud twee Afrikaanse republieke, die ZAR en die Vrystaat wat verlore gegaan het, hulle is weerskante daar. En dan die baie mooie sterk woorde, ons is gewond, maar onoorwonne. En nou kan jy verstaan hoe kom hy in my kantoor staan, in die Pikaap, waar ek sê, ons is gewond, weer een keer, en dit is ook wat ek Roelf Moes voorlees, maar onoorwonne, ons gees is nog sterk, ons gaan nog aan, ons maak vandag die plek skoon, ons gaan nie lê nie, waar gaat ons heen, dis ons plek hierdie, ons het ook plek in die son in Suid-Afrika.